Psalm 147 vers 3 sê hy genees die wat gebroken is van hart en hy verbind hulle wonde. Almal van ons is soldate vir Christus. Net soos enige ander soldaat tel ons ook soms letsels op. Selfs geharde soldate word ook moeg. In 1 Konings 18 kom die profeet Elia te staan teen 450 van Baal se profete en God wys weer eens sy almag aan die Israeliete en verswelg hulle met vuur. Toe koningin Jezebel dit hoor, sit sy 'n losprys op Elia se kop en hy moes vlug vir sy lewe. In die woestyn smeek hy God om sy lewe te neem. Hy het gedink dat al sy effort niks werd was nie, dat hy God alleen gedien het in Israel en dat hy bestem was om te sterf. Afgemat raak hy aan die slaap onder 'n boom. God het geweet hy is moeg en het hom laat rus en het toegelaat dat 'n engel hom versorg met dit wat hy nodig het vir die pad vorentoe. Elia gaan na die berg Horeb, dieselfde berg waar God vir Moses die 10 gebooie gegee het, en Elia het nodig gehad om weer van God te hoor. Hier fluister God vir hom presies wat hy wou hoor. Hy was nie alleen nie. God stuur versterkings. As jy vanoggend gewond is in die stryd, moeg van beklei, my vriend, God sien jou daar. Vind rus by hom. Hy sal jou hart weer heel maak en jou versterk. Abba Vader, baie dankie Here vir hierdie ongelooflike mooi belofte in die woord. Dankie Here dat ons kan rus vind by U. Dankie dat U omsien na U soldate. Ons loof U, ons prys U en ons eer U in Jesus se naam. Amen.